Kom ons gaan see toe. Nee, ons gaan boerebos toe. Okay. Wie kom saam? Ons kom saam, ons kom saam. Ry, ry, ry. Ry. Ry, Werner. Ek sien verskriklik uit na daai boerebos plaas treks. Wanneer is dit nou weer? Dis die 1 Augustus. En ek hoor ons nog ons lekker goeder vir die kinders om te doen soos 'n show en kaskar en ek maak relatief vroeg oop. Welkom. Ek is Debbie van Duyk van Impala Paneelkloppers en Insleepdiens. Ons is 'n besigheid wat al 57 jaar bestaan en ons het die geleentheid gekry by ons ouers wat ons graag vir ander kinders ook wil gee. So ons voel as 'n kind wil, moet hy kan. Ek voel kinders is ons toekoms en ek voel daarom is dit belangrik om in hulle akademie te belê. Ons voel onderwys is 'n baie goeie belegging in ons kinders se toekoms en daarom wil ons saam met Boerebos die inisiatief gebruik om Wesfalia se leersentrum te benader. Ons doel om betrokke te raak by hierdie projek is om 'n geleentheid te skep vir kinders waar hulle kan ontwikkel sodat hulle hulle volle potensiaal kan bereik. Ek as ma wil hê my kinders moet in 'n veilige plek leer en dis 'n prioriteit dat ons as 'n gemeenskap hande moet vat sodat ons geleenthede soos die kan skep vir ons kinders.